Dis donderdag aan 7:00, julle is weer by Vat die Spoor hier by my en my in die ateljee sit Hanke, my gereelde mede-aanbieder en hier langs my sit Frik Nel. Frik is van Rifle Shore. Frik, ons val sommer met die deur in die huis. Dis 'n redelike warm topic die laaste ruk. Die ouens praat daaroor. Die ouens sien dit in die tydskrifte. Die ouens die branding is nogal daar buite in vele tydskrifte, nie net by ons nie in publikasies. Die ouens praat van Rifle Shore. Ek is self 'n kliënt by julle. Ek dink is 'n unieke konsep. Vertel bietjie vir ons. Vertel vir ons wie's Frik Nel. Ek weet jy is 'n groot jagter, maar ek dink dit sal interessant wees vir die ouens wat jou produk bekom om dit ook te weet. En dan vertel vir ons wat is Rifle Shore? Waar het vandaan gekom? Stefan, ja, dankie. Dankie julle vir die uitnodiging en dit is lekker om hier te wees en ek dink die hele produk met Rifle Shore het ontstaan. Ek gaan vir jou sê ek is self 'n krane jagter en ek is sportskiet en lief vir gewere. Ek is 'n makelaar van beroep, onafhanklik, en ek het so 25 jaar in die industrie. En so 7 jaar terug het ek hierdie produk gaan, as ek het so kan noem, my brainchild, wat ek mee begin het. En ek het gesê, weet jy wat, daar is 'n groot liefde vir die sport. En ek dink, meeste van die gevalle sit die ouwens onverseker. Want in die verlede was dit regtig nie bekostigbaar. In die verlede het jy 'n redelike premie betaal. Oor ou die goed moet spesifiseer. Omdat jy dit moet spesifiseer, want dit moet onder alle risiko gespesifiseer word. Want jy vat hom uit die huis uit en almal weet in versekering enigiets uit die huis uit moet gespesifiseer onder alle risiko wees. Om nie daai beperkte voordeel konteks te kry. So, dit is waar dit begin het en ek het gesê, weet jy, hoe bekostigbaar kan dit wees? Ek het 'n navorsing vir so 18 maande gedoen, polisie statistieke ingetrek oor huisbrake, roof, hijacks op die paaie, jy weet, en dan die mees belangrikste gedeelte van die produk het gekom op ongelukke. Daai toevallige skade wat jy in die jagveld kry of op die skietbaan wat jy beleef met jou, en dis diergoed. Of 'n motorongeluk. Dis 'n totale omvattende produk. Met ander woorde, daar is niks uitgesluit uit die produk uit. So as jy gaan kyk en die bekostigbaarheid weer eens daarvan wat ek noem, want in die verlede, as jy gaan jag het, het jy beperking gehad. Jy het miskien alle risikoversekering gehad, maar jy het nie teen toevallige breekskade dekking gehad nie. So die produk het homself daartoe verleen waar ek gaan sit het en gesê het, omdat ek ondervinding in die industrie het en besluit het, weet jy wat, daar moet tog beter wees. Manne wat wapens het, pas hulle goed op. Ons weet almal van die implikasie oor hoe lank jy moet partykeer wag vir 'n lisensie, die komplikasies en die irritasies wat daarmee gepaard gaan. So dis waar ons begin het om te sê nee wat. En ek het gesê daar moet iets beter wees en ek het met versekeraars begin onderhandel tot op waar ek 'n plek gekom het waar die ouens ingestem het en ek bewys het dat die verantwoordelikheid aspek wat daarmee gepaard gaan wat die wapens aan betref. So Rifle Shore het ontstaan 7 jaar terug waarin ek toe die produk bymekaar gesit het om te sê ek wil jou dek met die versekeringsaspek dat al is jy in die huis, wat is die bekostigbaarheid? Want in die verlede moes jy elke geweer apart gespesifiseer het. So kom ons veronderstel, kom ons vat 'n voorbeeld. Kom ons sê jy 10 gewere. Van 'n .22 tot 'n .308, whatever, 'n .375, dan moet jy elkeen apart op 'n polis gaan spesifiseer. So jy moet vir die versekeraar kan sê, ek het daai geweer, ek het daai geweer. En dan apart van dit moet jy nou nog die teleskoop ook apart spesifiseer. Want as daar 'n eis sou wees of iets incident gebeur, dan gaan jy nie dekking hê as die versekeraar sien dat daai ding nie op jou polisskedule is nie. So eintlik is dit die heeltyd 'n tonetrap konteks om seker te maak my goed is verseker. En ewen bo, want Rifle Shore dek ook bo. So dis geweer en boog. En dis waar ek gekom het, sê ek nee, ek wil dit omdraai. Ek wil op 'n eerste verliesbasis werk. In ander woorde, ek wil vir die ouens sê met die produk, as jy byvoorbeeld gaan jag, en dis waar ek toe die navorsing verder gevat het om vir ou te sê, jy 10 gewere of 15 gewere, as jy gaan jag, met hoeveel gewere vat jy saam? Dis die ding, jy weet nou is 'n ou vir al 15 verseker, maar jy het nooit al 15 by jou. Wat op risiko is wat blootgestel is nie, want jou risiko tog in die huis is baie laer in die kluis. Dit gaan as hy daar uitgaan. As hy uitgaan, ek meen dis tog waaroor dit gaan. Sê my Frik, en as hierdie ding van jou, as ek nou buiteland toe gaan, as ek Mosambiek of Kameroen toe gaan, hoe werk dit dan? Rifle Shore weer eens, soos ek vir jou sê, dis 'n alle risiko produk. Dis 'n omvattende wêreldwye dekking. Met ander woorde, of jy Botswana, enige land waarin jy gaan jag, in Amerika of as jy in Australië, enige land waar jy gaan jag, het jy volle dekking met Rifle Shore. Solank jy 'n Suid-Afrikaanse burger is. Solank jy 'n Suid-Afrikaanse burger is. Die rede daarvoor vinnig, Stefan, is omdat
saam met die dekking van die product, want ek wil net vinnig gou teruggaan na daai een toe oor die omvattende dekking, want dit beteken, daarom het ek pakkette gaan maak, daarom het ek gesê, ja. Wat is die waarde van jou skade wat jy kan kry? Met ander woorde, as jy, jou gewere is miskien, as jy twee gewere saamvat met jou teleskope op, en as daar silencer op het, rifleshoers sien dit as 'n eenheid. So dit mag wees dat jy op daai stadium sê, daai twee gewere van my is miskien R80,000 werd, gesamentlik. So as dit 'n totale verlies sal wees, dan gaan dit my R80,000 se verlies wat ek gaan wat ek bekom. So dit beteken dan 'n pakket van R100,000 is die regte pakket vir jou. Ja. Want as jy daai gaan selde meer as dit beskade ly wat as jy die volgende twee gewere. So wat maak die produk uniek? Vandag besluit ons gaan Bosveld toe. Nou jy jag nie in die Bosveld met iets wat jy meer in die Vrystaatse omstandighede of Kalahari omstandighede sal jag nie. Dit beteken jy vat môre hierdie gewere, môre vat ek weer twee ander gewere skietbaan toe of ek vat twee ander gewere om te gaan jag. Dit beteken daai gewere wat jy by jou het is ten alle tye gedek. Jy hoef nie meer elke gewere apart te spesifiseer nie. So jy het 'n bedrag wat jy besluit het wat vir jou die moeite werd gaan wees om dit te kan doen. En dis waar die omvattenheid van hom is dat al jou gewere is gedek, maar jy betaal een premie in 'n maand vir daai bedrag voordeel wat jy kry. En jy hoef nie te laat weet ek vat nou spesifiek hierdie twee gewere uit en die volgende keer daai twee nie. Nee, jy's vir 'n sekere bedrag as jy verseker. Maak nie saak wat se gewere. Wat dit is nie, wat dit uniek maak is nou koop jy 'n nuwe gewere. Opgewonde whatever wat ons maar is as ons mos 'n speelding kry en jy kan nou maar aangaan met die ding. So dit beteken jy daai geweer moet jy normaalweg eers jou versekeraar in kennis stel om die detail deur te gee om vir hom te sê hoor ek het hierdie geweer nou gekoop, hy's nou op my naam, ek het hom genaal en hy moet nou op dekking kom. Met rifleshoer is dit nie nodig nie want jy het klaar reeds daai hoeveelheid dekking. Het 'n sekere hoeveelheid randwaarde. En wat is daai randwaarde? Daar's 'n paar pakkette soos jy net nog genoem. Dis korrek. Ja. Hardloop gou net vir ons tyd is besig om uit te hardloop. Hardloop net gou so vinnig. Ons het drie pakkette waarop ons werk. Ons die eerste pakket, pakket A wat ons maar van praat by rifleshoer ons taal is R50,000 se dekking. En saam met dit kry jy 10 miljoen se aanspreeklikheidsdekking. Kan ek vinnig vir jou die aanspreeklikheid, want dis baie belangrik. Ons kyk almal na die verlies van die wapen. Maar jou grootste finansiële verlies kan kom by 'n ongeluk. Ja, jy ou deur sy been per ongeluk. As jy ou per ongeluk deur nalatigheid iets verkeerd doen. Jy weet, ou kry insidente en nou die dag weer was ek by 'n plek waar ou verklaar die geweer is veilig en hy was nie. Jy weet, en die skoot het gelukkig in die lug afgegaan. Nou, aan die einde van die dag, dis nie moedswillig nie. Daai tipe ongelukke kan gebeur. Jy weet, so dis maar ou word aanspreeklik. Maar jy word aanspreeklik gehou daarvoor. So met ander woorde, as dit gebeur, is die polisbewoording het ons spesifiek gaan skryf vir sportskiet en jag. Wat jou daai dekking gee van 10 miljoen, want as jy 'n ongeluk sou teekom waar jy iemand skade aandoen en daai persoon sou die gebruik van sy bene verloor of enige iets wat daarmee gepaard gaan. En dis 'n ou wat 'n redelike inkomste in 'n maand verdien, gaan hy jou verseker siviel aan na jou toe kom en hy gaan wil vergoed word vir daai konteks wat dit aanbetref. So pakket A is 'n 10 miljoen rand dekking. Is 10 miljoen rand se aanspreeklikheidsdekking, dan die 50,000 10 miljoen en dan het ek 'n ding ingebring van R25,000 regskoste dekking. Die liefde van die saak het vir my daaroor gegaan dat ons wil nie as daar so 'n ongeluk gebeur het of iets bytekeer gebeur. Dat dit voel die wapen of jou lisensies word van jou weggevat nie om iemand dan net finansiële bietjie by te staan. Ja. En te kan sê, weet jy, kom ons gaan verdedig jou in die hof, dat jou wapens nie van jou af weggevat kan word in dit nie. So dis 'n omvattende pakket. Pakket B is dan 100,000 met dieselfde, maar net met die regskoste dekking skuif op na 50,000 toe en die 10 miljoen bly nog steeds op die aanspreeklikheid. Pakket C is dan 150,000 se dekking met die 10 miljoen en 50,000. Dis die pakkette. Nou as jy gaan kyk pakket D wat ek geskep het, want jy kry manne wat dan nou met die dubbels en jy kry gewere wat net een geweer alleen is, 300,000 of 250,000. Dit was my volgende vraag. Jy verstaan, so hoe kan jy dit hanteer? Dis hoekom ek pakket D gaan skep het en ek het gesê, ons vra vir die oue lys van die wapens, nie oor om elkeen te spesifiseer nie, maar wanneer dit op eis stadium of om hom even in 'n finansiële konteks te adviseer, om te sê, maak jou pakket eerder dit, en kom ons gaan kyk by pakket D, dan vat ek daai dubbel en ek kan hom apart, nog steeds onder 'n alle risiko konteks net byvoeg, okay. Teen 'n 2.5% tarief, ja. Wat nog steeds spot goedkoop is. Ja. En daardeur kan 'n ou dan dubbel gaan seker maak ten opsigte van dat jy dan die volle dekking het. En ek kan vir jou noem dat ons met kliënte met trots sit van 2, 3, 4 miljoen rand se wapens. Ja. In rifleshoer wat ons wat kliënte is.
En dan net met pakket D ook het jy dan die reg om additioneel jou verkykers of jou sporting scopes. Dis wat ek op en daai goed in dit wat jy dan skietstokke, messe van waardevolle kaliber wat jy saamvat. Daai goed kan jy alles dan onder pakket D spesifiseer teen 'n baie lae tarief van 2.5% en hy is ook wêreldwyd. So Rifle Sure is 'n wêreldwye risikoversekering. En ons beskoue eenheid dan jou geweer, jou teleskoop en dan whatever vas aan die geweer is, is by ons dan 'n eenheid. Nee, dis definitief. Ons was nou die dag nog maar weer toe en nou definitief gemoedsrus met die ding. Frik, vreeslik dankie dat jy ingekom het. Ons het ongelukkig net soveel tyd. 100%. Baie dankie. Ons gaan weer vir jou later nooi en ek hoop ons kan bietjie iewers ietsie saam gaan jag ook. Dit sal lekker wees as dit draai kan loop. Hanke, dankie dat jy ook weer was. Dankie dat jy julle ingeskakel het. Ons sien julle volgende week donderdag aan. Dis mos donderdag wat ons volgende week donderdag aan 7:00. Dankie dat julle saam gekyk het.